Goeiedag geliefde en welkom by vandag se boodskap van my en die hele beleefspan. Baie dankie dat jy weer tyd maak vir God se woord. Ek wil sommer afskop met 'n paar vrae. Hierdie is dinge wat ek gereeld oor wonder, dinge wat in my gedagtes maal. Eerste vraag is, hoeveel mense dink jy leef gered, maar is nog nie vry nie? Nee, hulle hou vas in hulle saligheid, hulle glo hulle gaan die hemel toe, maar hulle is nog nie vry nie. Nog 'n vraag is, hoeveel mense glo dat Jesus gesterf het, maar dra nog steeds 'n identiteit van skuld en skaamte, van verwerping of moontlike geestelike afstand? Dan nog 'n ding wat ek aan dink is, hoeveel mense weet van vergifnis, maar hulle leef nie heel nie. Paulus skryf vir ons die volgende: deur wat Christus gedoen het, het God vooraf besluit om ons as sy kinders aan te neem. Hy het dit gedoen om dit is hoe hy dit wou hê. Daarom prys ons God se grootheid. Deur sy seun wat hy liefhet, het hy genade aan ons gegee. Deur sy geliefde seun is ons verlos deurdat hy sy bloed vir ons gestort het. Ons oortredings is vergewe omdat God die rykdom van sy genade in oorvloed aan ons gegee het. Geliefde, hier's 3 dinge in hierdie gedeelte wat Jesus aan die kruis vir ons kom bevestig het. Eerstens, jy en ek is aangeneem. Met ander woorde, God red jou nie net uit sonde uit nie, hy bring jou in sy familie in. Jy is nie net vrygespreek nie, jy is eintlik verwelkom. Tweedens is dat jy is vergewe. Nie gedeeltelik nie, nie voorlopig nie, jy is nie op proef nie. Paulus sê, sy woorde is, ons oortredings is vergewe deur die bloed van Jesus. Die derde ding wat vir my uitstaan van hierdie gedeelte is dat ek en jy is heel gemaak, heelheid, wholeness, soos die Engelsman sal sê. Dis presies waarheen julle Paasnaweek beweeg. Met ander woorde, die kruis spreek nie net skuld aan nie, dit herstel identiteit. Dit bring die gebroke mens terug na die Vader. Dit vat wat deur sonde geskeur is en begin dit in Christus herstel. Is daar nie vir jou net so 'n mooi prentjie nie? Heelheid beteken nie, jy het geen wonde gehad nie. Nee, heelheid beteken, Jesus het jou diepste probleem kom aanspreek. En wat is daai probleem? Daai probleem was jou skeiding van God. En wanneer daardie verhouding, daai skeiding herstel word, dan begin alles vir ons verander. Nou leef jy nie meer as 'n wese sonder 'n tuiste nie, nou leef jy as kind. Nou leef jy as iemand vir wie Jesus sy bloed gestort het. Nou leef jy as iemand wat nie meer deur skuld benoem word nie of geïdentifiseer word. Jou identiteit word nou 'n identiteit van genade. Geliefdes, so vandag, julle kan sien ek is opgewonde. Ek wil jou aanmoedig. Moenie net sê Jesus het my gered nie. Leer om ook te sê Jesus het my aangeneem. Hy het my vergewe en hy het my heel gemaak, Geliefde, as hierdie woord jou vandag bemoedig, as dit jou help, as dit jou verander, as dit jou roer, help ons om hierdie boodskap verder uit te dra. Like die boodskap, like die video, subscribe en deel dit met iemand, deel dit met iemand wat nog sukkel om te glo dat hulle werklik deur God aangeneem is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons is so dankbaar vir u enorme genade oor ons lewens. En dankie Jesus dat u werk konstant in en deur ons lewens. Here, dankie dat ons vandag weet, ons is aangeneem, ons is vergewe, ons is ook heel gemaak, ons is kinders van God. Wanneer ons besef, ons is kinders van God, en dit beteken al daai dinge, dat ons word nie net vergewe van sonde nie, ons word ingenooi in familie in, is dit iets so kosbaar. Vandag dink ek aan elke liewe persoon, wat opstaan in die oggend en dink, hulle het niemand nie. Hulle voel alleen, hulle voel verwerp, moontlik het hulle nie meer familie nie, moontlik is hulle die enigste oorlewendes, dalk sit hulle ver en verwerp van hulle bloedfamilies. Vader, daarom dink ek vandag, is dit so besonders dat ons moet stil staan en kwesbaar voor U raak en begryp, dat wanneer ons geloof plaas in Jesus Christus, word ons nie net vergewe van die gebrek aan verhouding met Jesus nie, ons word herstel in geestelike familie in. En daarom vandag, Here, verheug ek met daai realiteit. En elke persoon wat vandag hierdie woorde hoor en hierdie gebed luister en sê ek voel alleen, ek voel eenkant verworpe, verwerp, daai dinge. Here, ek bid nou in die naam van Jesus vir herstel en die wete dat hulle is deel van u familie. Wat beteken hulle is deel van my familie, ons familie, 'n geestelike familie. Jesus, dit maak my opgewonde, Here. Daarom sê ek vir u dankie. Ons bid dit alles in die kosbare mooi naam van Jesus Christus. Amen en
Amen. Geliefde, ek sien julle môre gaan in vrede. Totsiens.